Wat is die eerste ding wat jy dink as jy hoor Kersdag? Dalk is dit 'n groot familieete. Dalk is dit al die familie en vriende om jou tafel. Dalk is dit die gevoel van heeltemal te veel eet en dan 'n bietjie lê. Dalk is dit heeltemal te veel wyn en kinders wat die hele erf vol speel. Hoe lank vat dit my en jou voordat ons dink aan die oomblik wat die hele samelewing, die wêreld op sy kop gedraai is met 'n babietjie wat in 'n krib lê? Hoe lank vat dit ons om by die ware betekenis van Kersfees te kom as ons die woord Kersdag hoor? Vandag wil ek saam met jou 'n Psalm lees, Psalm 96. En dit is 'n vreemde ding om op Kersfees te leef, want die Psalms voorspel nie noodwendig Jesus se koms nie. Maar Psalm 96 wys vir ons hoe ons lewe moet lyk as ons vir God in en om en by ons het. So kom ek lees vir jou die eerste stukkie. Psalm 96 vers 1 praat van 'n nuwe lied wat ons moet sing. En voordat ons dit lees, watter lied het jy gesing in 2023? Hoe klink die lied van jou lewe, van die jaar wat verby is? Was dit 'n opgewekte danklied, 'n loflied? Was dit 'n rocklied? Was dit 'n treurlied? Want hierdie lied is die soundtrack van my en jou lewe. Dit bepaal die spanning, die omgewing waarin ons leef soos ons leef. Hoe het die lied gelyk van jou jaar wat verby is? Terwyl jy dit in jou agterkop het, kom ek lees vir jou die eerste paar verse van Psalm 96. Sing vir die Here 'n nuwe lied. Sing vir die Here, o ganse aarde. Sing vir die Here, prys sy naam, verkondig sy verlossing van dag tot dag. Maak onder die nasies sy majesteit bekend, onder al die volke sy wonderdade. Want groot is die Here en besonder lofwaardig. Hy is onsagwekkend, meer as alle gode. Ja, al die gode van die volke is niks beduidend, maar die Here het die hemel gemaak. Luister en glans is voor hom. Krag en heerlikheid is in sy heiligdom. Die musiek wat ons lewe mee inkleer, kan baie vinnig bepaal hoe ons voel. Dink maar net as jy in die kar ry en jou gunsteling popliedjie speel op die radio. Dan tik jou vingers op die stuurwiel en jy sit nie lekker stil nie en jy ry sommer net sonder daar enige issues is. Maar dan kom daai hartseer belade op. Daai een wat jou terugvat na 1996 toe jou hart gebreek is. En ewe skielik lyk jou pad anders. Bestuur jy anders, dink jy anders. Hoe lyk die lied wat in jou 2023 gespeel het? Watter lied moet jy dalk vandag begin sing sodat jou volgende jaar kan anders lyk? Dan lees ons die volgende stukkie: gee eer aan die Here, familiegroepe en volke. Nou vandag is die dag voor Kersfees. En ons weet, die familie is hier, ons huise is vol, jy is dalk by die familie. En dan lees ons in Psalm 96 vers 7, gee eer aan die Here, familiegroepe en volke, gee eer aan die Here vir sy heerlikheid en sy krag. Gee eer aan die Here vir sy heerlikheid van sy naam, bring dankbewyse en gaan sy voorhoewe binne. Buig in aanbidding voor die Here in sy glanse heerlikheid, bewe van weesheid en wordigheid oor ganse aarde. Sê onder die nasies, die Here regeer. Ja, die wêreld staan vas, dit wankel nie. Hy oordeel volke met billikheid. Kerstyd kan so vinnig wêrelds lyk. Dalk is deel van dit wat by jou opkom as jy hoor Kersdag, jingle bells in die winkels en kersbome in die winkels en die winkelsentrums wat versier is. Dalk dink jy aan Jacaranda kinderhuis met die mooi liggies. Ons was net nou die dag in Bryanston, in 'n straat wat so mooi gemaak is, Luca het hom verkyk. Maar so vinnig kan dit Kersfees word.
Psalm 16:90 sê vir ons, gee eer aan die Here. As jy en jou familie by mekaar is, lees die Kersverhaal. Vra vir mekaar, hoe het hierdie kindjie jou lewe verander? Nie wat 'n geskenk lê daar onder die boom en hoe kan ons jou huis mooi maak? Nie, natuurlik moet ons dit ook doen. Ons mag dit ook doen. Maar waar het die Kersverhaal vir jou betekenis gekry? Lees julle as familie nog die Kersverhaal saam? Gaan julle nog kerk toe op Kersdag? Wil jy nie weer hierdie jaar begin? En wanneer almal sit en koffie drink voor die kaggel of met 'n glas wyn sit om die eetkamertafel, sê kom ons lees die Kersverhaal. Kinders, wat hoor julle? Groot mense, wat hoor julle? Hoe maak ons hierdie verhaal ons verhaal? En dan gaan die Psalm verder as hy met die derde punt sê, laat die hemele bly wees en die aarde juig. Dink vir 'n oomblik aan as die reën op die dak van jou huis val. Of as jy wakker word en koffie maak en jy hoor die voëls soos lank voor jou al in die skepping besig. Of dink aan daai vakansie in die wildtuin toe jy die olifante gehoor het net buite jou tent. Dalk is dit by die see, die walvis wat jy gesien het, soos die branders breek. Sien ons hierdie goed nog raak? Of moet ons regtig gaan dink, as ons 'n storie moet vertel van 'n mooi natuurtoneel wat ons beleef het? Want ons kan baie vinnig, soos reusiesperde met oogklappe deur die lewe gaan. En dan mis ons 'n klomp goed. Die Psalm sê vir ons, vers 11, laat die hemel bly wees en die aarde juig. Laat die see en alles daarin dit uitbassein. Laat die veld en alles daarop jubel. Laat alle bome in die bos van vreugde uitroep. Voor die Here, ja, want hy kom. Hy kom om die aarde te oordeel en hy sal die wêreld oordeel in geregtigheid en volke ooreenkomstig sy trou. Hierdie Psalm is geskryf om vir Israel, God se volk, 'n opdrag te gee oor hoe dit moet wees as hulle in die wêreld besig is. Hoe lyk dit wanneer alles wêrelds en aards is? Hoe lyk dit wanneer Kersfees gaan oor 'n vet rooi man met 'n wit baard? Hoe lyk dit as Desember 'n maand geword het wat ons nie wil ingaan nie, want dit is 'n duur maand, dis geskenke en kos en rondry. Hoe lyk ons lewens in 'n wêreld waar ons partykeer so 'n bietjie vir God misleef? Die Psalm sê vir ons, praat met mekaar oor wie God is. Kyk na die natuur basyn uit weer 'n skepping is. Die voël sing voor jy jou oë wil oopmaak, want hulle weet wie hulle God is. Ek en jy moet hierdie Kersverhaal in die wêreld indra. Ek en jy kan dit net doen wanneer ons hierdie verhaal glo. Daar's 'n storie van die dae van die melkman. Nou, dit is lank voor my tyd. Ek het nooit 'n melkman geken nie. Maar die storie gaan so, hier in Garsfontein trek daar 'n jong gesinnetjie in. En die eerste nag wat hulle in hulle nuwe huis slaap, die volgende oggend klop daar iemand aan die deur. En dis die melkman. En die melkman sê, hy is hier in die omgewing, hy lewer melk af. Hier's 'n pamfletjie, hierso moet hulle net hulle besonderhede neerskryf, sodat hulle kan geld los vir die melk wat hulle kry. En die vroutjie sê dadelik, nee, ekskuus, ons drink nie melk nie. Ons is vegan of vegetarian, en ons drink nie melk hier waar ons bly nie. Ek sal net 500 ml aflewer, sê die melkman. Jy moet hierdie vars melk proe. Dis baie meer as wat ons nodig het, sê die vroutjie vir hom. Maar los maar vandag, jy is nou hier. En dan hoef jy nie weer te kom nie, regtig. En hy sê, wat van room? Ek het room ook, kan ek vir julle room aflewer, dis arbeidtyd. Ja, ons gebruik as gesinnetjie nooit room nie, sê sy. Ons stel regtig nie vandag belang nie. Los maar vandag se melk, maar jy hoef nie weer te kom nie, want ons eet nie room nie. Die volgende oggend, toe sy
weer in die kombuis is om koffie te maken, daar staat die melkman weer bij haar voordeur. En hij loopt weg, maar op haar maaikie bij die deur staan een bakkie vars dik room. En langs dit een bakkie arbeide. En sy roep hom terug en sy sê, meneer, excuse, ek het gesê, ons wil nie van jou dienste gebruik maak nie. En hy sê vir haar, mevrou, het jy al ooit arbeide met vars room geëet? Terwyl ek hier is, proe gerus. En sy wil nie, maar dit is nou daar, hy is nou hier. En sy druk die arbeide in die room en sy vat haar op. En dan gaan vir haar wêreld oop. En van daai dag af, het hulle elke oggend een bakkie room by hulle voordeur gekry by die melkman. Het is een vreemde verhaal, maar hierdie man sou nooit sy room verkoop het, as hy nie geweet het hoe lekker is room en arbeid nie. Hy sou dit nooit aan haar verkoop het en haar oortuig het, as hy nie self van room en arbeid gehou het nie, as hy dit nie self geproe het nie. Nou dieselfde is waar vir my en vir jou, ek en jy kan nie Kersfees gaan leef, as dit nie ons story is nie. Ek en jy kan nie Kersfees gaan leef, as ons nie weet wat die rol God in ons leven speel nie. Mag jy hierdie jaar moeite doen. Mag jy jou kinders nader roep. Mag jy die familie se kinders nader roep. Mag jy weer praat by die babiekie in die krib. Mag jylle weer voor jylle geskenke uitdeel of mekaar sê, hoekom deel ons geskenke uit? Die so what vraag. Hoekom is daar een rooi mannetjie met een wit baard? Hoekom maak ons helemaal te veel kos? Hoekom kom al die ooms en die tannies en die niggies en neefies van wie ons nie ons hou nie, hier by ons bly hierdie jaar? Hoekom? So what? Want sonder God in die Kersverhaal, is dit een dooie diervakantiedag. Mag jy weer jou familie om die tafel hê? Mag jy die Bybel uithaal? Mag jy Kersverhaal deel? Mag jy vir mekaar vra, wat beteken Kersfees vir jou? En mag jy in hierdie feestyd, saam met jou familie en vriende, selfs daar waar jy op jou eie is, mag jy iets van Godse genade, Godse teenwoordigheid, en die verandering wat hierdie babiekie in ons eie levens gebring het, mag jy dit aan jou lyf voel. Mag jy die liefde in die familie beleef. Mag jy die veiligheid van die Kersfees tafel beleef. En mag jy aan jou lyf voel, dat God ons wêreld vir altyd kom verander. Mag ons dit deel met die mense rondom ons. Mag ons God raak sien. Mag ons God beleef. En mag ons ook in hierdie Kerstyd Godse teenwoordigheid uitleef. Amen. Here, dankie dat ons weer kan Kersfees vier. Here, mag hierdie jaar se Kersfees nie net nog 'n Kersfees wees nie. Mag ons regtig u hart beleef. Mag ons beleef wat Kersfees aan my lewe gedoen het. Mag ons vir ons kinders vertel hoekom u mens geword het. Here, mag ons van die eetkamertafel af opstaan en mag ons hierdie wêreld 'n beter plek maak, want dis wat u kom doen het. Here, seën ons same syn, seën ons op die paaie, seën ons waar ons op ons eie is en gee dat ons ook in hierdie Kerstyd u sal raak sien. Amen.